Die Britse rolprentregisseur en acteur Sir Richard Attenborough is die afgelope naweek oorlede. Van sy bekendste rolprente in die regisseursstoel sluit die 1982 treffer Gandhi in. Dit het 8 Oscarpryse in gepalm, onder andere vir beste rolprent en beste regisseur. As acteur het hy wereldwijd beroemd geword in Steven Spielberg se loket-treffer Jurassic Park en die klassieke The Great Escape. Hy is in 1976 tot ridder geslaan en in 1993 'n baron gemaak. Hy was 90 jaar oud.